Net sorry, ons vorige video het uitgesny, maar ons gaan gou aan met hom hierso. So ons het net 3.2 klaar gedoen. So waar kry jy jou punte hierso? Wel, daar was jy premfaktor en daar was hakies wat jy kon uitmaak nie. So obviously het jy nie punte gekry vir daai twee stappe nie. Stap 3 was jou skuif van jou eksponente. Nou onthou, daai is om jou te help. Jy gaan nie noodwendig altyd punte vir dit kry nie. Maar wat is belangrik? Jou faktorisering. So jy het 'n punt gekry dat jy gesien het jy kan die 2 tot die mag 2x uithaal en hom kanselleer met die onderste 2 tot die mag 2x. Dan het jy 'n tweede punt gekry vir dit wat in jou hakkie oorbly. 3 maal 2 minus 2 tot die mag 2 plus 1. Dan het jy jou derde punt gekry dat jy vir my kon wys 2 tot die mag minus 2 is 1 op 4. En dan het jy jou laaste punt gekry vir jou finale antwoord. Right, laaste vraag, vraag 3.3. 'n Lekker algebraïese breuk. Alright, algebraïese breuk, daar's minusse en ja, minusse tussenin. So weer eens, wat is my stappe? As ek plus of minus het. Okay, obviously gaan jy hierso premfaktore kry nie, want jy werk met dit. So waarmee gaan ek begin? Ek gaan my noemers faktoriseer. Nou jy jou noemers gefaktoriseer het, kry jy vir jou KGV. Dan gaan maal jy jou tellers met die KGV. So met ander woorde, dit waarmee jy ondermaal, moet jy bo maal. Dan gaan sit jy alles op een nommer en dan stap 5 gaan jy vereenvoudig. Alright, so wys jy jou hakies uitmaal, plus, minus, daai goedjies. Okay, so kom ons begin met hierdie. Alright, my eerste een is x plus 2. Ek kan niks met x plus 2 doen nie. Wat ek met hom doen is ek gaan hom in 'n hakie sit. My volgende ene het ek minus 3 minus x. Wat is fout hierso? Wel, my x is negatief. Ons like nie dat die x negatief is nie. Alright, so bo die lyn, alles wat in net twee terme is, sit ek in 'n hakie, want ek gaan dit later nodig hê. Okay, minus 4. Ek wil daai omruil, met ander woorde, ek wil hê my x moet positief word. So om dit te kan doen, moet ek 'n minus uithaal. So as ek 'n minus uithaal, verander die teken vir my 3 en my x. En wat gaan daai twee minusse saam word? 'n Minus en 'n minus word mos nou eintlik 'n plus. Okay, so daai is gefaktoriseer minus, ek gaan x minus 1 in 'n hakie sit, en dan onder die lyn het ek x kwadraat minus x minus 6, en daai is obviously 'n 3 term. Soos ek laas sê, daar is baie video's op hierdie kanaal oor 3 terme, so as jy vashak met dit, gaan kyk dit. Right, so as ek hom faktoriseer, gaan ek kry x minus 3, x plus 2. Alright, nou gaan skryf ek my KGV neer. My eerste breuk het 'n x plus 2. Hy gaan in my KGV. My tweede breuk het 'n x minus 3. In my KGV het ek nog nie 'n x minus 3 nie. So beteken in my KGV kort ek 'n hakkie x minus 3. My derde breuk het ek 'n hakkie x minus 3. Maar ek sien klaar my KGV het ek 'n x minus 3. So ek gaan hom nie bysit nie. En 'n x plus 2, maar my KGV het ek klaar 'n x plus 2. So ek gaan hom nie bysit nie. So my KGV, met ander woorde, is hakkie x plus 2 en x minus 3. So nou moet ek myself gaan vra, alright, wat kort ek by elkeen van my noemers sodat hulle almal soos my KGV lyk? My eerste ene het ek x minus 2. So wat kort ek by hom? Ek kort die x minus 3. Nou as ek hom onderby sit, moet ek hom bo by sit. My volgende breuk het ek die x minus 3. So wat kort hy? Hy kort die x plus 2. Nou as ek hom onderby sit, moet ek hom bo by sit. En dan die laaste ene, minus x minus 1 op x minus 3, x plus 2. Hy het klaar al twee die hakies, so hy kort niks nie. Alright, stap 4 sit alles op een noemer. Met ander woorde, ek het nou hakie 2x plus 3, hakie x minus 3, plus 4, hakie x plus 2, minus hakie x minus 1. En ek sit al hierdie hakies op my noemer van x plus 2, x minus 3. En nou stap 5, nou vereenvoudig jy net jou teller. Kom ons sit dit daarby. Net jou teller. Right, so hierdie twee hakies gaan met mekaar moet uitmaal. Daai 4 gaan moet inmaal en daai minus gaan moet inmaal. As jy jou hakies verkeerd daar sit of vergeet, dan gaan jy outomaties amper 0 kry. So is belangrik dat jy onthou, maak nie saak waar jy in wiskunde werk nie, breuke, eksponente, dit maak nie saak nie. Sodra jy meer as een term het, sit hom in 'n hakkie vir veiligheid. Right, want wat ook al ek gaan moet maal, gaan ek met al twee daai terme of drie terme of wat ook al moet maal. Okay, so ons maal uit 2x maal x geef my 2x kwadraat, 2x maal minus 3 is minus 6x, 3 maal x is 3x, 3 maal minus 3 is minus 9. 4 maal x geef my 4x, 4 maal 2 is 8, minus maal x is minus x en minus 1 maal 1 is 1. Onder die lyn, weer eens verander jy niks, bly x plus 2, x minus 3. Alright, dus ek het my gelyksoortige terme saam. So daar het ek 'n 2x kwadraat. Shame, is my enigste 2x kwadraat. Okay, so 2x kwadraat bly net so. Obviously is nog steeds op die noemer van x plus 2, x minus 3. Alright, my volgende een is my x, so ek het minus 6x plus 3x plus 4x minus x. So 6 minus 3, ag 6 plus 3 is minus 3, plus 4 is 1 en 1 minus 1 is 0. So daar is nie 'n x wat oorbly nie. En dan die laaste een my getalle, so ek het minus 9 plus 8 plus 1, minus 9 plus 8 is minus 1, plus 1 is 0. So my finale antwoord is dan net 2x kwadraat. So hoe het jy jou 6 punte gekry vir hom? Eers ene, het jy daai hakies reg gefaktoriseer, daai drie terme. Het jy gesien dat daai minus 'n plus gaan word wanneer jy met daai hakkie omdraai? Is jou KGV reg? Het jy met die regte breuke bo en onder gemaal? Het jy reg uitgemaal? En is jou finale antwoord reg? En dit was dan die totaal van 50 wat jou vraestel was.